Goeiedag. Lekker weer met jou te gesels. En ons gaan 'n bietjie gesels oor sien. Wat sien ek? Wat ervaar ek nou in hierdie tyd en omstandighede waarin ek leef? Baie mense se oë het oopgegaan, baie mense is ontnigte, maar baie mense sien nie. En dit met dit wat met hulle gebeur nie, of dit wat rondom aan die gebeur is nie. Dawid kom en dan skryf in Psalm 34 vers 9: Smaak en sien dat die Here goed is. Welgelukzalig is die man wat by hom skuil. Is dit nie mooi nie? Ek wil dit gou weer vir jou lees. Luister mooi. Smaak en sien dat die Here goed is. Welgelukzalig is die man wat by hom skuil. Nou daar's 'n gesegde wat die ou mense altyd gebruik het en hulle het die volgende gesê: daar is niemand so blind as die een wat nie wil sien nie. Is dit nie waar nie? Baie keer is ons blind as spurs omdat ons nie wil sien met dit wat rondom ons gebeur nie. Baie keer hou ons onsself blind vir dit wat rondom ons gebeur of in ons lewens gebeur en ons sien nie dit wat gebeur nie. Baie keer maak dit wat rondom ons gebeur juist blind en afsydig. Want dit maak ons afgestomp om te sien met dit wat God in ons lewens gebeur. Ons laat toe dat omstandighede, ons laat toe dat dit wat met ons gebeur, ons afgestomp maak en blind maak, sodat ons nie kan sien en ervaar met dit wat God in ons lewens doen nie. En het behoef ons van die wonder en die genade van God in ons lewens, deur dit wat hy in ons lewens doen. En ons mis om die grootheid van God raak te sien. Natuurlik beteken dit nie dat ek in ontkenning leef nie met die realiteite van dit wat rondom my gebeur nie. Wat baie mense en baie predikante kom en dan kom vertel hulle vir jou dat jy net so positief moet wees en so ingesteld moet wees dat jy niks beleef en ervaar wat rondom jou gebeur nie. Nee, dis nie wat Jesus sê nie. Jy sien, Dawid was bewus van die gevaar wat rondom hom was. Hy was bewus met dit wat met hom gebeur. Maar Dawid het verstaan wat dit beteken om alles oor te gee. Hy het pens en poetjies oorgegee aan God se genade. In so 'n mate dat hy hierso skryf in hierdie Psalm en sê dat hy God kan proe en sien. So naby het hy hom ervaar. Al sy sintuie was aktief op aandag om God te sien en te beleef. Jy weet, het jy al 'n lekker stuk kos? Ek moet nou sê kos, want ek nie almal hou van steak nie en nie almal hou van blare nie. Maar het jy 'n lekker stukkie kos in jou mond gesit en jy proe hom? En dit roep herinneringe op. Dit bring memories. En Dawid sê, ek proe God so
dat ek sy goedheid, sy genade, sy krag kan ervaar en het maak my dat ek hom kan sien. Nou hoe sien en boer ek dan vir God? In dit wat God in my lewe doen. Hoe meer ek myself instel om God te beleef in my lewe, hoe meer sal ek hom proe, hoe meer sal ek hom sien, hoe meer sal ek hom ervaar as hier by my en na by my. Dus kom God vandag en hy nooi vir my en vir jou om hom te proe en te sien. Juist nou in hierdie moeilike omstandighede en tye waarin ons leef. Juist nou moet ons sien en ervaar hoe God met ons is en onsself en ons deurdra in hierdie moeilike tyd. Is juist nou dat ons nader aan God moet beweeg. Is juist nou dat ons hom sal beleef in 'n mate wat ons nog nooit van tevore hom beleef het nie. Ek is opgewonde, want jy sien, baie keer verval ons in 'n rat van ons lewens waar ons in hierdie emotion ingaan van normaliteit, altyd dieselfde ding. En dan kom daar iets soos hierdie wat hier met ons nou gebeur waarin ons beleef. En ons bietjie uit hierdie rat uit kan kom sodat ons God op 'n nuwe manier, op 'n unieke manier kan beleef en ervaar in ons lewens. En God nooi ons nou juis in hierdie tyd om dit te doen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U ons nooi om U te beleef en te ervaar in 'n tyd soos die waar ons U so nodig het, Here, dat goed rondom ons baie keer blind en afgestomp maak van dit wat belangrik is. En dit is om God te sien en te beleef in ons lewens. Help dat ons onsself so ingestel maak, sodat ons bewus sal wees van dit wat U in ons lewens doen. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.